Ons manier van spraak dit aan die mens kan bewys dat ons is kinders van die Here. Amen. En dat ons behoort aan die Here. Ons beweeg saam hom, ja. Of ons beweeg saam met die Here. Amen. Is daar iemand wat nou verstaan? Amen. Of praat ons maar net soos ons wil praat? Maar die spraak van 'n Christen is nie daar nie. Jy kan nie 'n Christen wees en sê kyk hier, nee, ek is nou hier in my binnekamer. Ag, Here, ek gaan nou hier in my binnekamer. Jou manier van spraak, man. Jou manier van spraak. Hou dit is haar identiteit. Ons het nou gepraat van hoe 'n mens sommige tye 'n vrou kan sien. As iemand wat verstaan. Maar wat gebeur is deur die genade van die Here, jou spraak. Waarvan praat jy? Wanneer jy tussen anders is. Wow. Wow. Praat jy oor die Here? Of praat jy saam met hulle? Sak jy af tot op hulle vlak en praat wat hulle praat? Is daar identifikasie van jou spraak? Jesus. Amen. Amen. Ons het hom. Apostel. Amen. Apostel. Laat ons spraak ons identifiseer. Wow. Dankie, Here. Nie net saam met mense beweeg en as hulle so praat en onthou ons het net nog gepraat hier so Rosie. Ons het net nog gepraat van Rosie. Yes. Sy het haarself gesien. Haar manier van spraak het verander. Amen. O, dis van manier van spraak Amen. het verander. Amen. As daar iemand wat verstaan Here. van daar moet 'n verandering is. Jesus. Ek hoop die Here verstaan vandag. Halleluja. Nou deur die genade van die Here. Amen. Amen, Apostel. Nou.